Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se erediens. Ons wil graag vanoggend mekaar help om reg te sien. Kom ons vra die Here eers daarvoor. Ons Vader wat in die hemel is, ons kan nie anders as om in hierdie oggend U naam aan te roep nie. Ons het so 'n behoefte aan die regte visie. Ons wil sien. Ons wil daarom vir U vra, dat U ook nou deur U woord en die Heilige Gees steeds meer en meer in ons die ware geloof te wek en ons ware geloof te versterk. En daarom vra ons dan dat die woorde van ons mond en die oordenking van ons hart vir U welbehaaglik wees, o Here, ons rots en ons verlosser. Seën ons met U onmisbare seën. Ons vra dit alles in die naam van U geliefde Seun Jesus Christus, ons Here en ons Koning. Amen. Kom ons maak die woord van die Here vanoggend oop by 'n baie treffende gedeelte, die gedeelte rondom Thomas, wat ook Didimus genoem word. En ek lees vir ons maar enkele verse, Johannes 20, vanaf vers 24 tot en met vers 29. Ons teksgedeelte is dan veral vers 29. Toe sê Jesus vir hom, glo jy my nou, omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie, en toch glo. Kom ons lees dan vanaf vers 24. Die opskrif is Jesus en Thomas. Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12 was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien, en my vingers in die merke van die spykers steek, en my hand in sy sy steek, sal ek nooit glo nie. 8 dae later was Jesus se disippels weer by mekaar, en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande. Bring jou hand en steek hom in my sy en moenie langer ongeloofig wees nie, maar wees geloofig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God. Toe sê Jesus vir hom, en dis ons teksgedeelte, glo jy my omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie en toch geglo het. Wat nogal baie treffend is, is dat die Here ook selfs weet hoe behoefte ons aan sien het. En daarom het hy baie spesifiek ook die sakramente ingestel. En dan noem hy 'n sakrament volgens ons belydenis. Dit is heilige, sigbare tekens en seels wat God ingestel het om deur die gebruik daarvan die belofte van die evangelie nog beter te laat verstaan en dit te beseel. Hierdie belofte is dat God ons vanweë die enige offer van Christus wat in die kruis volbring is, vergewing van sondes en die ewige lewe uit genade skenk. Ons tema dan vandag, sien jy werklik? Nogal 'n belangrike vraag nie waar? Daar's baie maniere van sien en kyk en waarneem en ervaar. Daar's baie mense wie se geloof afhang van sien. Hulle wil eers glo deur in hulle lewe werklik te sien
dat alles vir hulle uitwerk en dat hulle voorspoedig is. So mens wil eers sien en ervaar dat die Here baie spesifiek vir hulle goed is. Hulle neem dit wat hulle sien en ervaar as 'n maatstaf om te bepaal of God goed is of nie, voordat God in hulle oë bestaan. Glooi jy my nou dat jy my sien? Daar staan eintlik, omdat jy my nou sien, en hierdie sien voortgaan tot in die toekoms. Gelukkig is die wat nie gesien het nie, en tog glo. Daarom weer my vraag, sien jy werklik? Ons vra so 'n paar vrae vir ons, om dit by ons duideliker uit te bring. Hoekom wil mense eers sien, voordat hulle glo? 'N Belangrike vraag. Hoe akkommodeer die Here sulkes om sy getuies te kan wees? Want onthou, dit was 'n vraag wat Thomas en wat so baie gelowiges vir die Here elke dag vra. Wat beteken dit om werklik te sien? Kom ons gaan dink 'n bietjie mooi aan die begrip sien. Daar is baie woorde in die oorspronklike teks wat vir sien gebruik word. Dat is een wat bijvoorbeeld net vir ons wil vertel dat daar iets is soos sien. Maar dan is daar nog baie meer. Waarneem, ervaar, beleef. Baie mense sê, nie voordat ek beleef wie God is, sal ek ooit in hom glo nie. Nou is daar vir hierdie behoefte om te kan sien, is daar gewoonlik twee redes. Die een is ongeloof, en dit sien ons baie duidelik onder die ou volk Israel, en dan verseker ook onder die die gepaardgaande kerk van die Here en die bedeling van Israel, selfs in die tyd toe die Here Jesus Christus opgetree het. Die Jode het van die Here 'n teken gevra, 'n teken van geloofwaardigheid. Jesus moes in 'n sekere sin deur 'n teken bewys dat hy werklik die seun van die lewende God is, die Messias is. Dit was hulle uitgangspunt, reg van die begin af. Maar weet jy, daardie versoek sê, wys die Here Jesus onmiddellik af, want hy sê 'n owerspelige, met ander woorde 'n losbandige, ontroue volk vra om 'n teken. En ek sal vir hulle niks anders gee as die teken van Jona. Nou weet ons wat is die bedoeling van die teken van Jona, dit is Jesus Christus self. Gebeur het met jou en met my, dat ons 'n teken van die Here vra, en dat so 'n teken baie dikwels moet beantwoord aan ons wense en ons denke. Dit kom baie keer daar vandaan dat een mens amper soos die duivel daar met die versoekinge wil vra, Here, spring af van hierdie dak af. Maak iets skouspelagtigs daarvan. Maak hiervan 'n teken dat ons in U kan glo. As dit nie gebeur nie, nou ja, dan draai ons die rug op U. Toegegee, dit was nie die type teken wat Thomas die Didimus gevra het nie. En ek en jy moet sommer gou-gou onsself tot orde roep. In die Afrikaanse spreektaal praat ons van 'n ongelowige Thomas, en ek dink regtig nie, dit is waar nie. Thomas was nie 'n ongelowige nie, hy was 'n kind van die Here. Maar sy persoonlikheid was sy groot uitdaging geweest. Hy was 'n skeptiese en 'n pessimistiese persoon, een wat sommer gou teleurgesteld kan word en deur sy teleurstelling op die grond gegooi kan word. Die Here het vir Thomas geken. Hy het hom tog immers geroep, en daarom veroordeel hy in die eerste plek nie nou vir Thomas nie. Selfs al was Thomas se persoonlikheid baie keer so swaarmoedig en so selfs so pessimisties gewees,
die man wat net die donker kant, die swaar kant van die lewe wou sien. Gaan dink maar aan voorbeelde hiervan, toe die Here Jesus Christus besef dat sy vriend Lazarus reeds dood is, sê hy nou vir sy disciples, kom ons gaan naar Betanië toe. En hy sê toe in baie opsigte, dat hy sê, ons broer slaap net. En dan is het onmiddellik toe om ons op sy agterpote, want hy sien net gevaar, hy sien net die donkerte. Hy vrees dat as hulle in Betanië kom, die Jode vir Jesus en vir hulle self ook allemaal so doodmaak. En daarom sê hy ook, maar net ook met 'n gesig, laat ons maar gaan na Betanië, sodat ons daar kan sterwe. Ander keer, toe die Heere Jesus in Johannes hoofstuk 14, vir sy disciples baie mooi verduidelik het, dat hy van hulle al weggaan, dat hy gaan om vir hulle plek te berei, dan sê Thomas net gewoon, my Heere, ons weet nie waar jy aan u gaan, en hoe kan ons die weg na u toe ken? Ja, Thomas, sy brein werk oor tyd in sy lewe. Hy probeer alles wat die Heere beloof het en sê toets aan die wette van die verstand, die logika, die rationele. En daarom is het vir hom baie swaar om nou na die disipelkring toe te gaan. Ach, hy het net eenvoudig die kracht daarvoor, boon behalwe dat hy sukkel om die dood van die Heere Jesus Christus te oorkom, want die Heere Jesus was vir hom nie een levende Heere, hy was een dooie Heere, soos vir Maria Magdalena, hy was eindelijk maar vir hom, maar Thomas is een lijk. En nou hoor hy nog hierdie onlogiese aannames, wat die vrouwe en wat ook die disciples maak, dat die Heere lewe. En dit is vir hom letterlik onaanvaardbaar. Hy is te skepties, hy is te klein gelowig daaroor. Hy wil werkelijk dit wat die apostels nou sê, of die disciples sê, wat hy fysisk gaan controleer. En daarom sê hy, as ek nie met my hande en die merktekens van die spykers vat nie, en as ek nie my hand sit en op plaas in die plek waar die spies in Jesus' sy gesteek is nie, sal ek in die ewigheid nooit glo nie. Hoor jy nie dalk vir my en vir jou ook daarin, dat ons voorwaardes wil stel voordat ons glo? Ons soek bewyse, ons soek identiteitsmerkers, sodat ek en jy kan bepaal, is dit wat ek hoor, is dit werkelijk so? Het die Jesus werkelijk uit die graf uit opgestaan, terwyl dit stry teen alle logika in? Hy bepaal die tekens, waaraan die opgestane Here sal moet voldoen, voordat hy hom as die opgestane Here erken. Ek en jy, soos Thomas, sit met 'n eie broosheid, en die Here weet dit. En daarom het die Here vir Thomas begrip, en vir my en jou ook, hy weet hoe swak Thomas is, hy weet hoe swak ons van kragte is. Maar daarby moet Thomas en ek en jy nie bly stilstaan nie. Ons moet daarmee opbou. En daarom het die Heere een baie beslissende en een definitieve plan met sulke mense. Daarom kom hy ons tegemoet en ons soeke na tekens en na seels. Hy geef ons ook dinge soos sakramente, wat die vaste tekens en beloftes is van sy optrede, sodat ons die evangelie net beter kan verstaan en begryp. En daarom kom akkommodeer die Here hom ten opsigte van sy getuies. Jy al gedink hoe groot is die Here se genade ten opsigte van gebroke mense soos ek en jy en Thomas? Hier het baie verskillende disciples tot hom geroep, maar allemaal was maar gebroke. Ook het Thomas is geroep en bestem om een getuie te wees, een levende getuie van sy opstanding, maar hy verstaan nog so min daarvan. Hy en so baie van die disciples het gereken, die Here sal altyd by hulle wees
En toe hy gekruisig is en hy gesterf het, is hulle heeltemal onkant gevang. En toch gee die Here nie net 'n Petrus en 'n Johannes en 'n Paulus aan hierdie wêreld om 'n getuie te wees van Jesus se opstanding nie, maar gee hy ook 'n Thomas. Iemand wat tyd nodig het om die kruisiging en die sterwe van ons Here Jesus en ook sy opstanding te verwerk. Thomas met sy skeptiese, pessimistiese persoonlikheid. En dit maak het nie vir hom maklik nie. Toch soek die Here vir Thomas op daar waar hy lê en besig is om sy wonde te lek. Hy wil daar vir hom vasstaande tekens en seels van sy opstanding gee, handvatsels om aan vas te gryp. Nie deur middel van een of ander gesig of 'n visioen nie. Dit sou vir Thomas met sy rationele benadering net eenvoudig verder in 'n depressie injaag. Hy laat hom nie met sy subjektiewe emosies meesleer nie. Hy wil hoor, hy wil sien, hy wil die bewyse daarvan ervaar. En wat doen die Here met Thomas? Hy bring die evangelie deur middel van Thomas se mededisippels aan hom. Ons het die Here gesien. Die goeie boodskap van hoop het Thomas gemis daardie spesifieke dag toe hy nie teenwoordig was toe die evangelie van hoop aan hom verkondig is. Weet jy wat, ek en jy kan baie keer soveel mis as ons nie deel van die gemeenskap van die gelowiges is nie. En dis gewonder dat die Hebreërskrywer vir ons sê dat na mate die dag van die Here kom, moet ons nie die onderlinge bijeenkomste van die gemeente nalaat nie, maar ons daarin haas na mate die dag van die Here kom. Hoe nodig is dit? Dat Thomas en elkeen van ons het in hierdie tyd moet weet. Gaan kyk hoe gebruik die Here vir daai klein gemeenskap van gelowiges daardie 10 disippels van die Here wat oorgebly het om hierdie 11de disipel te gaan haal. Dit is mense wat sy harte warm klop as hulle die boodskap hoor en sien van die verskyning van die opgestane Here. En daarom kan hulle dit nie vir hulle self hou nie. Hulle roep uit, ons het die Here gesien. Hulle gaan soek hom op. Hulle gaan haal hom, dat die huis van die Here kan vol word. Ja, die Here gebruik vir my en vir jou om sulke pessimistiese mense vir hom te gaan haal. Dit kom alles van die Here self af, want die Here wil van iemand soos 'n Thomas 'n kragtige instrument in sy koninkryk maak. Thomas weet immers hoe om met mense te werk wat sterk rationeel ingestel is. Maar eers moet hy daardie boodskap self hoor, self sy eie maak, self die Here omhels en sê, Here en my God. Niks kan hierdie Thomas van die liefde van die Here skei nie, nie eens sy persoonlikheid nie, nie eens sy verwronge siening van geloof en van sien nie. Terwyl hy van die koninkryk van die Here het die Here geduld met hierdie twyfelagtige disipel van hom. Die Here kom soek hom op, juist daar waar hy op sy swakste is. Die Here het mos immers nie 'n behaag in die dood van die sonder, maar daarin dat hy hom sal bekeer en sal lewe. Gaan let daarop hoe die Here vir my en jou wil intrek as medewerkers in sy koninkryk. Ons kan so vaskyk in die dinge wat vir my en jou gewoon nie sin en betekenis maak nie. En toch wil die Here deur sy woord en sy gees ons denke vernuwe. Ons kan nie bly vassteek by die ou manier van denke nie. Hy gee geloofsoe. Wat staan in my en in jou pad om so na die Here te kyk?
Gaan kyk na facette, soos jou persoonlikheid, jou omstandighede, wat kan verhinder dat jy by die Here uitkom. Breek daarmee, verander. Het verg een groot manier van een nieuwe sien. Wat beteken het om werkelijk te sien? Het is meer as maar net om waar te neem. Het is meer as om maar net te ervaar en te sien. Die Here kom nou na Thomas toe. En hy sê vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande. En bring jou hand en steek hom in my sy. En moet nie langer ongelovig wees nie, maar wees gelovig. Thomas wil die Here aanraak. Hy sal nooit tot geloof kom, indien hy nie self aan die merktekens van Jesus vat nie. En nou sê hy vir Thomas iets wat hy vir Maria Magdalena absoluut voorbelet het. Vir haar sê hy, moet nie langer my vashou, moet nie langer aan my raak nie. Maar vir Thomas, as het jou manier is om tot geloof te kom, bring jou vinger hier, kyk na my hande, bring jou hand en steek hom in my sy en moet nie langer ongelovig wees nie, maar wees gelovig. Om tot sien te kom, moes Thomas vat. Hy moes toets. Hy moes beproef so dat hy werkelijk kon sien. Dit is wat geloof is. Geloof is om te sien, maar dan op een ander manier. Thomas wou met sy lichamelike oë die merktekens van Jesus' kruisiging sien. Hy wou dit sintuiglik waarneem. En wanneer hy dit doen, dan kom hy tot geloof. En daaroor prys die Here Jesus hom. Gelukkig is jy dat jy gesien het. Baie mense soos Thomas wil eers sien voordat hulle glo. Eers moet die sintuie bevestig voordat hulle oorgaan tot die geloofsdaad. Maar by Jesus is geloof sien. Dit gaan nie oor sien is glo, maar glo is sien. Abraham het deur die geloof gesien dat God vir hom 'n stad bou van ewigheidswaarde. Deur die geloof het Moses se oë gesien, sy ouers se oë gesien, dat hy mooi en bruikbaar was vir God se koninkryk. Geloof is dus die bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Thomas kan nie langer in ongeloof verval soos die ongelowige Jode. Die Here wil hom uithaal daar. Hy gee vir hom die gereedskap van sy woord en Heilige Gees om onvoorwaardelik hom tot geloof te bekeer. Geen veroordeling van sy klein geloof nie. Maar Thomas, gryp die geleentheid aan om werklik te glo, om my op my naam te noem, op my woord te neem, dat jy kan sê, my Here en my God. Nou is dit nie meer Thomas wat homself beheers nie, maar die Here as Here. Die een wat alle mag in die hemel op die aarde het, neem nou ook beheer van Thomas se lewe in. Hy is toch die skeppende God. Hy onderhou en bestuur alles en volgens sy wil en sy welbehae. Daarom gryp aan hom vas. Erken dat hy deur die bloed van die gekruisigde en opgestane Here vir my en jou duur gekoop het. Niks kan ons ooit van sy liefde skei nie. Geloof is om God te sien, om rekening met hom te neem. Gelukkig is hulle wat nie gesien het, soos ek en jy, en toch gegloe. Dit is die normale bestaan voortaan, dat die geloof kom deur nie te sien, maar dat die geloof is, sien. Hoe lyk die pad vir jou vorentoe? Probeer jy nog steeds onvermydelik om jouself te beheer, of moet jy eerder vir die Here sê, Here, gee my geloofsoë, dat ek onvoorwaardelik kan sien, en dan u kan omhels voluit. Mag die Here vir my en vir jou daardie gawe gee. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie vir die gawe van die geloof, want wat help het dat ons sien, en dat ons sê ons sien, maar laat ons veel eerder wag op u,
dat U in ons levens ons sal versterk, dat ons op U sal hoop, aan U sal vasgryp, U sal omhels, ongeacht die omstandighede waarin ons is. Ons bid daarom dat ons omstandighede nie die oorhand oor ons sal hê nie. Ons bid dat ons deur U sal het lei, dat U vir ons 'n passie sal gee om ook juis vir hulle wat so in sonde en twyfel vasgevang is, rigting te gee om werklik te kan erken dat ons kyk en ons kyk en ons sien. Ons sien die onsienlike Here en Koning. Seën ons ook in hierdie tyd. Seën ons ook in 'n tyd waar dinge so onseker is. Seën die regering van die dag. Seën elkeen wat beheer uitoefen ook oor die vaksineringsproses. Help ons. Lei U ons dat ons gesond en veilig kan bly. Gee vir ons 'n ewigheidsvisie sodat ons U kan eer en dien. Ons vra dit in die naam van U Seun Jesus Christus. Amen.